Kom ons vat hom. So, verskillende tipes swyslaste en simbole. Nou, julle sal sien, baie kere as ons gaan swys, nou, eintlik moet julle dit al kan doen. You should be able to understand this by now. There is symbols for welding. If you want Pietie to weld a certain type of weld, you don't have to write it on the metal, you just draw the symbol. So as jy wil hê, Jacobus moet 'n ding weld vir jou, maar Jacobus kan nie lees nie. Teken vir my prentjie. Is eintlik maar waaroor dit gaan. Is om die kommunikasie makliker te maak op die plaas of in die werkswinkel waar jy werk. Weet daar's baie simbole wat ons mekaar kan wys wat julle almal verstaan, universal symbols verstaan, dis om stop en hallo en dan almal ken daai ene standard simbole dat daai is hoe gaan dit in Suid-Afrika, it's a standard symbol, that one there, it's how you doing to a taxi. Die manne by die huis wat saam volg. Julle weet waarvan ek praat. Okay, wat is 'n swyslas? 'n Swyslas word gebruik om 2 stukke metaal permanent saam te voeg. Dit word gedoen deur 2 stukke metaal te smelt en dan met behulp van 'n vulsel aan hulle mekaar te bind. Daar is verskillende tipe swyslaste. 'n Stykswyslas wanneer 2 stukke metaal kop aan kop verbind word. Stykswyslasse word gebruik dikwels wanneer 'n gladde swysoppervlak verlang word. Sommige toepassings wat stykswyslasse gebruik is drukhouers, pype en tanks. Daar is verskeie variasies van stykswyslasse insluitend die groot stykslas, die enkel V las en dan ook die dubbel V las. Die variasie van elke toepassing gebruik word hang van die dikte van die metaal af en die vereiste sterkte van die las. Now in English, what are different types of welding joints? A weld joint is used to join 2 pieces of metal together. This is done by melting the 2 metal pieces and then using a filler to join them. There are several different types of welding joints that can be used in this process. The butt weld joint. Oh yes. Half of you guys are going here. Yeah, WAP web, maybe. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Kom ons gaan aan. When 2 pieces of metal are joined end to end, the butt weld joint is used. Butt joints are frequently used when a smooth weld face is desired. Some applications that use butt joints are pressure vessels, piping and tanks. There are several variations of the butt joint, including the square joint and the groove butt joint, the single V joint and the double V joint. The variation is used in each application depends on the thickness of the metal and the required strength of the joint. The corner weld joint or the cornel, the corner weld joint. A corner weld joint is used when 2 pieces of metal are to be joined at a right angle. The finished creation is an L shape between the pieces. 2 types of this joint are used to weld, and the open weld, and the open weld. And in a closed weld, the metal pieces are joined flush with each other. An open weld, on the other hand, only joins the metal together at the edges, so the joint is open. And then an edge joint. Another type of weld joint is the edge joint. The weld is used when 2 pieces of metal that are parallel at the edges need to be joined. This joint is commonly made with a partial penetration weld. That means that the filler only fills up part of the gap between the metals. Grooves can also be put into the edges so that the filler can penetrate deeper into the joint. Then a lap joint. In order to join 2 pieces of metal and overlap the weld joint is known as a lap joint. There are 2 types of lap joints, single fillet laps and double fillet laps. The single fillet lap, the filler metal is inserted along one seam of the overlapping metals. The type of joint is ideal when the joint will not be subjected to heavy loads. In case of where the joint is subjected to heavy loads, a double filler lap is used. The double filler lap joint. The filler is inserted along both the top and the bottom seam. Nou vir die Afrikaanse manne, want ek sien hulle slaap al klaar. Hoekswyslaste, hoekswyslas of die cornellas word gebruik wanneer 2 stukke metaal op die regte hoek aan mekaar geswys word. Wanneer dit klaar skep dit in L. 2 van hierdie tipes laste is die geslote en oop swyslas. Die geslote swyslas word die metaalstukke teen mekaar gelas, 'n oop swyslas. Las net die metale aan die kante
totdat dit las self oop is. Kantswyslaste. Nog 'n tipe swyslas is die kantswyslas. Die swyslas word gebruik wanneer twee stukke metaal gelas moet word wat parallel te mekaar lê. Hierdie swyslas word algemeen gemaak met die gedeeltelike swyspenetrasie. Dit beteken dat die fillermetaal net 'n deel van die gaping tussen die metale vul. Groewe kan ook op die kante gemaak word sodat die fillermetaal dieper in die las kan penetreer. Oorslag swyslas. Met die oog op die las van twee stukke metaal kan oorvleuel, maar die swyslas bekend as die oorslag swyslas gebruik word. Daar is twee tipes oorslag swyslaste, enkel fillet oorslag en dubbel fillet oorslag. Nie fillet wat jy by die viswinkel by die Portugese kry nie. Ek eet die vleis nie. Dis vis. So, dis 'n vleis. Dis jy. Hierdie tipe las is ideaal wanneer die las nie ontwerp is aan swaar vragte nie. Dit is by 'n enkel fillet, né? Wanneer daar wel 'n swaar vrag is, moet jy 'n dubbel fillet gebruik. 'n Dubbel fillet oorslag las word die fillermetaal langs beide die boonste en die onderste naad toegevoeg. Die T-swyslas. Die T-swyslas is twee stukke metaal wat aan die regte hoek teenoor mekaar geplaas word. Dit word 'n T gemaak basies. Toepassing vir hierdie las sluit strukturele staal en pype in. Verskillende variasies van hierdie las sluit vierkantige T-laste, die afgeskynste T-las en die dubbel afgeslypte T-las. Vierkantige T-laste kan gebruik word op die materiaal wat dik tot lig is. Vir meer krag of wanneer die las net van die een kant geswys kan word, kan die afgeskynste T-las gebruik word. Dubbel afgeslypte T-laste kan gebruik word in swaar belading en word aan die einde van die kante van die las geswys. Ek gaan vinnig vir julle die Engels kry. For the English, the T-joint, not the T-joint when you go vat jou teen, nee, the T-joint, the letter T, the T-bone. Wen jy T-bone is 'n steel van vleis. A T-joint is a weld joint that joins two pieces of metal at a right angle, forming a T-shape. Applications for this joint include structural steel and tubing. The different variations of the joint include the square T-joint and the bevel T-joint, and also the double bevel T-joint. The square T-joint can be used on materials that are thick or light for more strength when a joint can only be welded from one side. A bevel T-joint can be used. Double bevel T-joints can be used for heavy loads and are welded both sides of the joint. Now there's the picture. That is a lap weld. That's what it looks like. Man, that's a lap weld. That's what it gaan lyk. There we have a lap weld with a butt weld. Dis 'n robbe. Dis 'n robbe. Jy betaal bietjie meer vir hom. That is a filler T-weld. Daar's 'n T, is 'n filler met 'n T-weld. En daar is die V-butt weld. Daar is hy. The sketch shows a butt weld with a welding sequence when joining two pieces of metal with the aid of an arc welding machine. So there is basically a butt weld. Daar's 'n butt joint met 'n swys. Pas met 'n swysmasjien gedoen, maar kyk hoe maak hulle hom. Hulle het een laag, kap hulle die slak af. Nog 'n laag, kap die slak af. Nog 'n laag, kap die slak af. Laaste laag, kap die slak af. So they put in 4 different layers of weld to fill that hole. Julle doen dit baie. I've seen some of you do it to fill the holes that you burned in your pet. Baie van julle, ek dink Cornel het dit gedoen. Cornel, Janre het dit ook gedoen. Ja, nee. Almal het dit al gedoen. Maar nie ingesnel nie. En Ruben het vir ons gaps gemaak. Is e-gaps. Nou die symbols, hierdie simbole, merk dit as belangrik, please mark die symbols as important, want ek vra vir jou, wat beteken hy simbool? Meneer is baie Ek weet. What I usually do is I give the symbol and I tell you, right, explain or give me the symbol for the following. Teken vir my die simbool vir die volgende. Okay. So there we have it. We have a square butt, gewone butt joint, a single V butt, a double V, the X basis, 4-4. A single bevel butt is 'n skewe V. A double bevel butt is 'n K, 'n fillet, nie die stytjie.
Fill it well, daar loop hy is 'n driehoekie. 'n Stad, met 'n gewone T, 'n edge, not the wrestler but the well. Daar is hy en 'n ceiling run. So lyk hy. Nou in Afrikaans bestaan hy nie. Yes. Maar jy moet die simbole ken. En hier is nie. What I also do is I can give you that little picture there. And I can say, right boys, What's its name? skiet met 'n titel. What is the symbol and what is the name? Or both. Daar is 'n bakgatplan, dankie Benje. Oh, just shut up. Ek sien almal kyk nou vir Benje so. Ek nie wag laat ek weer die I found out today a new term, throwing shade. That's what you were doing to Benje now. You're looking at him now. Hulle gaan jou goed vat. They're gonna take your shoes and your life. Right, ons gaan aan. Ek Granger is wel lekker speelde. Daar sy ongelukkige gebeur in daai werkswinkel. Ek het daar gesien hoe vlieg stukke ketting daar met goed rond. Even curly chaps. Even Oh. Right, ons gaan net aangaan met die terwyl die manne hulle pille vat, ons gaan gou aan. Right, mense. Het goed tussen my en julle voor enige swyswerk before any welding, we must clean the area. Daar bestaan verskeie tipes soos getoon in figuur 2. Die tipe wat gebruik word volgens die dikte van die dele wat genoem word. Nou right, vir dikker dele kan groewe gemaak word. So vir thicker welds, we can make a groove with a grinder to make it a bit thicker, to get a thicker weld in it, to make it last a bit longer. So ons maak om 'n groef om meer weld te kry, om sterker te laat weld. Okay. Dis dit van julle laas jaar moes gedoen het op julle take, maar julle het dit nie gedoen. Swystipes, groottes en posisie met 'n moet in simbole vertaal word sodat wanneer 'n tekening gelees word, die nodige inligting vir die spesifieke swys kan gebruik word. So why do we use symbols? When we use drawings. My welders can see on the drawing the symbol that we're going to use. I don't want to write the whole thing on the drawing. Remember, a drawing only has length, measure, and symbols. That's it. There can't be a book deal. We can't write there a book report en sê, so manne, bladsy 6 tot 7, dis die weld wat ek soek nie. Nee, ons gooi net simbole. En as die simbole nie werk nie, dan gooi ons ander goed, maar simbole is al wat ons gooi op die oomblik. Wat sê ander goed? So ons gooi net simbole op die oomblik. Only symbols. Not nou, nee, nie die. Hierdie figuurtjie kan julle maar vir meneer, julle kan hom net vir my deur gaan. You can go through this, yes. Ek probeer dit as iemand haar goed by iemand gesteel het en iemand by die skool geslag het. Daar is kon. Ek is nie by nie. Meneer, het dit aan weg. Right. So daar is die deel vir swys. Now we're going over to the English guys. Just remember, you can go through that sketch. That's important. And that one you can go through. Julle kan 'n bietjie na die ene kyk. Ja, dit is goed. Ek weet nie, ek gaan dit vra nie. Now we're going to thread cutting taps, dyes and cutting oils. All of you thinking like thread cuts, thread, like not the thread that you're wearing, cutting a thread. Ja. Om 'n skroef in te tap, nie tap of tap. Ek weet. Ja. Pas op, as ek kan nie. And dyes. Not dyes or dyes. Or dyes. Ja. What is the function of a thread cutting tap? Okay. Taps are used to cut thread on the inside of a nut or hole. It's called an inside thread. 3 nut tappers are found. First tap, second tap, and third tap. Taps are clamped in a torque bar when it's in use. First, a shallow groove is cut with the first tap, then a deeper cut with the second tap, and then a final cut with the third tap. Now let's see in Afrikaans. Wat is die draadsnytap? Tappe
word gebruik om draad aan die binnekant van 'n moer of gat te sny. Dit klink verskriklik erg in Afrikaans. Die binneskroefdraad. 3 moertappe. 3 moertappe moet gebruik word. Eerste tap, tweede tap, derde tap. As jy nie die derde tap nog moet praat, is dat fout. Tappe word in 'n tapdraaier geplaas wanneer dit gebruik word. Eerste word die vlakgroef met die eerste tap gesny, dan 'n dieper snit met die tweede tap en dan 'n finale snit met die derde tap. Kan my iets in Engels kom? Wat is die funksie van 'n draadsnyblok? Wat? Draadsnyblokke word gebruik om draad of boute in stawe te sny of buite skroefdraad te sny. Draadsnyblokke word in 'n snyblokhouer vasgeklem wanneer dit gebruik is. Engels asseblief. The function of a cutting die. Dies are used to cut thread into bolts or rods or the outside thread. Dies are clamped in a stock when used. Ek dink ek weet wat dit is. I'll show you there in the workshop. We have one. I'll show it to you. Is dit daai ronde goed dit wat jy sê en dan draai jy? Yes. What is the function of cutting thread, of thread cutting nut, of a thread cutting nut? It is not used for cutting new thread, but to clean damaged thread. So, a thread cutting nut, if you have, well, let's say as your moer is gestrip, that thing used to cut new thread into that nut or bolt. Hulle gebruik hom om 'n nuwe draad in te sny basies. So as jy jou moer gepluk het, kry net vir jou 'n cutting thread daar, so cutting nut. Wie strip gewoonlik 'n moer in die klas? Kan jy nie jammer. As die manne. Ek het dit nog eens gebruik nie meer. What is the function of thread or cutting oils? Faculties that are, so in fact, facilitates the cleaning and cutting of thread. Tools last longer if the correct cutting liquid is used. Like our, amper soos fitting and turning. Presies. As die basics van dit. Yes. Ja, as ek op YouTube gaan kyk, seker ou, dan ek is 'n masjien wat sny. Wat is daai vloeistof wat hulle so spuit terwyl hulle sny? Dit kan water wees, dit kan olie wees, afhangend. Sien. Wat hang af wat dit is. Maar van hulle goed is stink. Ja. Wat op die klere kry. Nou we get it to Afrikaans. Wat is die funksie van 'n draadsnymoer? Wat? Dit klink so verskriklike lelike sê ding. Jy jou draadsnymoer kom hier. Dit word nie gebruik vir die sny van nuwe draad nie, maar slegs om beskadigde draad skoon te maak. Draadsnymoere word met 'n gewone moerstetel gedraai. So a cutting nut is used with a normal spanner basically. Wat is die funksie van 'n draadsny vloeistof? Fasiliteer die skoonmaak van die draadsny proses. Gereedskap hou langer as die korrekte snyvloeistof gebruik word. Ja, meester. Is goed besig om 'n klas op te neem. Dis reg meneer. Okay. Ek gaan vinnig sê, wag maar na huis ons les vir die dag. Hy het ons gaan hierdie los. Hy is die les vir die dag. Hy het julle Nou, meneer, ek sal nie. Ek wil net kyk dat dit 'n Engelse praat op my